recht het, is hij recht en hoort. Daar is bewijzen alles. Het is voorbij gegaan, het is oorgezien. So, onder die risiko van die dikte. Hulle die hof wil aangaan oor Marina Doyle se kinders wat nou weerloos agtergelaat is. Wat van my dogter se twee kinders wat ook weerloos agtergelaat is. Hulle sal nooit weer 'n ma sien. Ek voel net die hof was nie regverdig gewees vandag nie. Ons gaan nog steeds aangaan. Ons gaan 'n siviele eis op instel teen die klomp beskuldiges. Maar grootliks vir teen Doyle en Pretorius. Ons het reeds 'n advokaat wat vir ons die saak gaan doen. So ons gaan 'n siviele saak instel teen hulle vorentoe vir die twee kinders wat weerloos agter is. En daar is kinders. Die kinders moet skoolgelde betaal. Hulle moet hulle behoeftes wat nagekom moet word en so. Ons as grootouers help, ja. En op die stadium die moeder Natasha se moeder help ook, want die twee kinders is in haar sorg op die stadium en so. Maar ek voel net ons gaan aan met die saak. Die saak gaan nie hier stop nie. En dan moet ons nog gaan tot die hoogste hof. Ons sal eindtyd beklei vir hierdie twee kinders en vir geregtigheid vir my kind.